Hoorie, maar as julle nou iets mooi wil sien nê, bly op die lyn. Bly ingeskakel. Want ek dink hier gaan nou iets mooi gebeur. Kom ons kyk gou. Wys kom. Yes. Wynand, hoe gaan dit daar? Hey, kan nie kla nie. Lekker man, lekker. Bly om te hoor. Luister hierso. Yes, jy wou iets gesê het? Ek weet nie, ek het nou net gescroll toe kom ek daar op jou live af. Daar waar jy nou net gepraat het oor Nati se storie. Toe het ek nou so eindweg gekyk en ek weet nie wat ek gemaak het nie, toe het ek dit nou verloor. Ek nou net wat ek wil teruggaan, toe bel jy nou. Toe wonder ek, nou is dit nou telepatie. Luister man, ek het vir jou goeie nuus. Ja, Ek het pas 'n betaling van R20 000 in my rekening gekry met die opdrag om dit aan jou oor te betaal. Nee, Isak. Ek sê jou. Unbelievable. Ek glo jy, kennisgewing het nou net deurgekom op my foon. Unbelievable. R20 000 en die man wat dit gedoen het, hy sy naam is Sando Tron, ons kick-ass lawyer wat elke week met ons praat. Hy het pas R20 000 in my rekening inbetaal en jy moet jou rekening besonderhede vir my stuur, dan gaan ek dit nou-nou na hierdie program vir jou oorbetaal. Ai, baie dankie, Isak. Jesus, o, is ons nou op die program? Jy's nou live, ja. O my aarde. O ja, okay, so jy kan my ook nie gewaarsku het oor 'n verrassing nie. Jesus, dit is 'n baie groot verrassing. Ek sal na jou program sal ek weer met jou gesels, want ek ja, het ek net meer inligting. Ongelooflik baie dankie, man. Nee, ek kan nie vir jou genoeg dankie sê nie. Ek hoop dit help, want ek weet daai engine kos 'n redelike klomp geld, maar dit behoort dan seker vir jou 'n redelike pad te vat. Ja nee, dit gaan my 'n groot sprong gee. Jy weet, ek het nou die hele tyd gewonder hoe gaan ek wat gaan ek maak, want nou kan ek ten minste al die engine bestel. Dit is daar al deposit toe. So ja, so hopelik binne 'n week of wat dan kan 'n man 'n plan maak met die res, jy weet, so. Maar ja, baie dankie, Isak, en baie ek kan nie sy naam, sy naam is moeilik. Hoe sy naam? Shando. Tron? Shando Tron. Shando. Ja. Shando Tron. Okay, so hy's 'n prokureur. Hy's 'n prokureur in Johannesburg. Ons praat elke week met hom. Lekker ou. En Is dit? Ja, baie lekker ou. So toe ons nou gesê het ons wil kyk of ons jou kan help met jou motor wat gaan staan het en hoe belangrik dit is dat jy nodig het om te kan ry en dan jou werk te kan doen. Ons hoop dit help, Wynand. Ag, baie baie dankie, Sakkie. Ek waardeer dit, jy weet. Die ding het nou maar so trof gekom, want ek het maar net mooi 'n maand terug het ek mos nou 24 000 spandeer op die ding. En ja. So dit was maar 'n hartseer saakie. Baie dankie. Wynand, sterkte daar vir jou en mooi loop. Ek praat met jou en dan reël ek om my geld vir jou oor te betaal. Dankie, Isak, ek waardeer. Voordat my skuldeisers daarop toesak. Ons almal het dieselfde probleem, lyk dit my. Voordat hulle dit uit my rekening uittrek en beslag lê daarop, moet ons dit vir jou oorbetaal. Maar daar moet ons maar met Shando praat dat ons maar vir jou die helfte gee. Nee, ons gaan vir jou 'n engine, ons moet vir jou engine kry. OK. Dankie, Isak. Sterkte daar, hoor. Groetnis. Vir jou ook. Dankie, hoor. So Nuuspot het sy waarde. Ek dink 'n mooi oomblik, nê, nee, om iemand aan die gang te help. Dankie, Shando.